Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige Woensdagoggend. En ja, iemand sê vir my, ja, jy's in elke oggend, dis 'n pragtige oggend. Maar julle, dit is, julle moet gaan kyk buite. Joh, en wel, ek weet nou nie waar jy bly nie, maar hier waar ons bly op Wenen, het die Here vir ons die mooiste oggende gegee. Ons het staan in die oggende baie vroeg op en dan gaan draf ek en my broer 5 uur en dit is die mooiste tyd buite. En as ons terugkom, dan gaan stap ek en Tanya met die honde en dit is net 'n groot voorreg wat die Here vir ons gee om die mooi in die natuur hier te geniet. Wanneer ons dink oor die goed wat God vir ons gee, het ek 'n vermoede dat ons altyd verkeerd begin. Ek dink nou aan die mooi natuur, ek dink aan die feit dat hy vir ons sorg, ons het dak oor ons kop, ons het kos om te eet, mense wat vir ons lief is. Dit is natuurlik alles belangrike goed, maar dis nie waar die Bybel begin nie. En dit moet ook nie wees waar gelowiges begin nie. Want al het ek nie een van hierdie goed nie, die grootste ding het ek. En daarom lees ek vanoggend vir ons hierdie teks uit Johannes 10 vers 28 tot 30. Ek gee julle die ewige lewe en hulle sal tot in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. En niemand sal hulle uit my hand ruk nie. My Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal en niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Ek en die Vader is een. Geliefdes, hier kom gee die Here Jesus vir ons 'n dubbele versekering. Hoor hierdie geweldige belofte dat hy hou vir ons in die hand vas. Ek onthou, ons loop eendag deur 'n riviermonding wat so is dat mens al kan deurloop, maar die stroom is nogal bietjie sterkerig. En daar loop 'n pa en sy dogtertjie voor ons. En die pa sê vir die dogtertjie, hou pappa se hand vas, dat die stroom jou nie kan vat nie. En die dogtertjie kyk na haar pa en sy sê, nee pappa, hou pappa my hand vas. En die pa kyk so half so, wat is die verskil? Sy sê, pappa, my hand kan gly en loskom. Maar as pappa my vashou, dan weet ek, die stroom kan my nie vat nie. So, dalk moet ek en jy daai insig van daai klein dogtertjie leer en besef, ja, ek probeer in my swakheid en desperaatheid aan God vashou. Maar eintlik is dit hy wat my vashou. Eintlik is dit hy wat my hand vat. En niemand en geen omstandighede nie kan my uit sy hand uitruk nie. En dan hierdie geweldige belofte, ek gee julle die ewige lewe en hulle sal tot in ewigheid nooit verlore gaan nie. Vriende, dis waar ons begin tel. As ons die seëninge van God wil tel, as ons wil vra, wat gee God vir ons? Hy gee vir ons die ewige lewe. Die grootheid daarvan kan ek my nie indink nie. Ons moet gaan sit en bietjie droom daaroor en dink daaroor. Wat beteken dit? Joh, hy gee vir ons die ewige lewe. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks het. En ja, Here, dankie dat ons daarin mag vashou. En ons kom bid vandag dat U sal gee dat ons in hierdie vrede mag leef. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.